Gou Slim met Juffrou Mariska. Hallo maatjies, vandag gaan ons leer om woorde op te deel in lettergrepe. Ons doen dit deur ons woord te sny in stukkies, amper soos 'n ninja. Wat is 'n lettergreep? Het jy geweet dat woorde het 'n klankmaat of 'n beat wat wegkruip? Net soos liedjies het elke woord deeltjies wat ons noem lettergrepe. En hier is nog iets interessant. Jou kakebeen sak so 'n bietjie elke keer as jy 'n nuwe lettergreep sê. Lettergrepe is baie belangrik, want dit help ons om te lees. Ons kan ons hande klap om die klankmaat te vind. Sê kat terwyl jy klap. Kat. Hoeveel keer het jy geklap? Een keer. Kat is 'n kort woord met net een klankmaat. As woorde meer as een klap in hom het, is dit 'n langer woord. Kom ons kyk na die volgende voorbeelde. Winkie. Klap saam met my. Winkie. Twee klappe. So ons het twee lettergrepe. Olifant. Klap weer saam met my. Olifant. Drie lettergrepe, want ons het drie klappe. En laaste enetjie, zebra. Zebra. Twee klappe. Dit beteken twee lettergrepe. Kom ons kyk nou of jy self kan klap. Sê die woordjie stadig en klap elke keer as jy 'n nuwe deeltjie hoor. Kom ons doen die eerste een saam. Dier. Een klap. OK, nou, hoeveel het slak? Een. Mooi. Wat van papegaai? Drie. Mooi. En skoenlapper? Ook drie. Pragtig. Kom ons doen nog 'n paar. Hoeveel keer klap ons vir koala? Koala. Drie keer. Vir eend? Eend. Een keer. Wat van aapie? Aapie. Twee keer. En skilpad? Skilpad. Twee keer. En slang? Slang. Een keer. En wat van flamingo? Flamingo. Drie keer. Baie mooi julle. Maak of jy 'n robot is. 'n Robot is baie goed daarin om in klankmates te praat. Kom ons sê toe broodjie soos 'n robot. Toe broodjie. Dit was pret. Kan jy hoor? Ons het drie klankmates gedoen. Kom ons doen dit weer. Kameel. Kameel. As jy nie wil klap nie, kan jy die klankmates tel op jou vingers terwyl jy praat. Kom ek probeer dit met my naam. Juffrou Mariska. Juffrou Mariska. Ek het 5 klankmates. Hoeveel klankmates het jou naam? Mooi gedoen! Ons gebruik lettergrepe om ons te help om woorde te sny sodat ons makliker kan lees en spel. As 'n woordjie te lank of moeilik is om te lees, breek ons hom op en dan kan ons dit maklik lees. Onthou dat elke klankmaat 'n vokaal nodig het. Kyk nou saam met my hoe ons die woorde sny. Let op elke keer as jou kakebeen sak dat ons 'n nuwe deel het van die lettergreep. By. Hy sak een keer, so ons het een lettergreep. Lemoen. Lemoen. Jou kakebeen sak twee keer, So jy het 2 lettergrepe. Sakrekenaar. Sakrekenaar. Jou kakebeen sak 4 keer. So jy het 4 lettergrepe. Kom ons doen dit weer. Hierdie keer gaan ek die woord sê en dan breek of sny ons hom in lettergrepe op. Die eerste woord is vis. Vis. Vis is 'n kort KVK woord, so hy het net een lettergreep. Ons volgende woord is tafel. Tafel. Ons kan tafel een keer sny om 2 lettergrepe te vorm. Ons laaste woord is helikopter. Helikopter. Helikopter het 4 lettergrepe. Uitsa ouens, julle was vrek oulik. As jy hierdie video geniet het, maak seker om die like en die subscribe knoppie te klik. Sien jou volgende keer.